In the heart of South Africa's agriculture landscape, innovation meets tradition. Introducing the Equalizer SL2 Narrow Planter, a game changer in precision farming, designed to maximize efficiency and yield. Crafted with precision and built to last, the Equalizer SL2 Narrow Planter is manufactured at our state-of-the-art factory in Cape Town, South Africa. Every component is engineered to withstand the toughest conditions, ensuring reliability season after season. Soos julle weet, is die SL eenheid baie bekend en baie suksesvol. Ons het intussen baie harde werk gedoen om raamontwikkeling te verbeter. Die eerste generasie SL planters het almal uitgekom met kleiner wiele op die hoofraam en dit was eintlik maar 'n probleem, veral met die flotasie in sagter lande. Maar die grootste verandering wat ons op die raam aangebou het, was die aanwending van groter tanke. So ons het 'n groter kapasiteit in dravermoë vir kunsmis en ook saad. Ons het intussen 3 jaar terug het ons begin ontwikkeling doen op die narrow fold planters. Ons doen dit is wat die reeks bekend staan voor. Die groot voordeel van narrow fold kom nie net in die nou opvoustelsel nie, maar ook die aanwending van groter wiele. So die flotasie van hierdie planters is baie goed in sagte lande. Hoe groter die diameter van die wiel is, hoe beter floteer hy. On the vast sun-drenched fields of Jan Botma's farm near Bothaville, innovation is sprouting root. This season, he's taken a bold step forward by investing in two of the latest Equalizer SL2 narrow planters. Ek boer hier in Bothaville omgewing al van 1985 af en my twee seuns boer saam met my op die plaas. Ons is nou gelukkig om met equalizers te plant. Ons het 'n paar jaar terug met ander planters geplant en het ons gesien maar die diens en die effektiwiteit is baie goed. En ons het nog nie weer teruggekyk nie. Ons het hierdie seisoen begin en ons is baie tevrede met die resultate. Ek dink equalizer is die oplossing, want hulle stagneer nie. Hulle brei uit in baie omgewings en hulle tegnologie is aanpasbaar. Hulle bring die beste van die wêreld en hulle sit dit bymekaar met die beste masjinerie wat hulle het. Ek dink ek en my kinders gaan 'n lang pad nog vorentoe met hulle loop. Dit is 'n enorme voorreg om so by 'n maatskappy betrokke te wees wat eintlik 'n vennoot in jou boerdery is. Nie net 'n diens verskaf nie, maar hulle is 'n vennoot en hulle dra al die goed wat jy mee sukkel, brei hulle, vervang hulle en hulle verander vinnig en hulle is baie aanpasbaar en ek dink dit is nogal die voorreg wat ons het met Equalizer. Ons het 'n planter gesoek wat eintlik vir ons enige plek kan werk, in sand, in stywer gronde, in gronde waar ons miskien dalk nie gerip het nie. En hierdie planters het vir ons moontlik gemaak om in planttyd te sit en tande diep te sit en net weer te plant sonder om weer te rip enigsins. Equalizer maak dit vir ons ook dat ons dit sy tand kan stel op vier, of hulle het verskillende tande. Hierdie kan stel van diep tot vlak. Hulle units is net iets ongelooflik. Daai planter vou op, baie kompak, kan enige plek inpas. Alles het hulle net so gemaak, hierdie nuwe planters, wat jy maklik by dit kan uitkom. Ag nee, ons is baie tevrede. Ek dink dis 'n uitstekende planter. Hy het 'n groot raam. Nee, met die hele nuwe ontwerp, ons is moer so gelukkig. Hy werk enige plek. The Equalizer SL2 planter isn't just a machine, it's an investment, a promise of precision, reliability, and a brighter future for farming. From the fields of Bothaville to the farms across South Africa, it's redefining what's possible in agriculture. Equalizer, planting your future.